I'm a teacher at multi-duplicy school. This is a school for cerebral gestremde kindertjies en leergestremde kinders. Ek was gefrustreerd met die kinders wat die hele tyd in hulle rolstoele vasgenaal was. Hulle kom sit op die speelgronde gedurende pauses en kyk hoe lekker ander kinders speel. Ek en my man het koppe by mekaar gesit en binne 4 weke het ons van vooraf net begin bou en 'n nuwe speelarea vir die kinders gemaak. En sonder ouers en mense van die publiek sou ons nie hierdie kon laat gebeur het nie. Mense van buite sê altyd is nogal spesiaal om te sien hoe hierdie kinders vir mekaar omgee. Hierdie speelgrond is voorwaar 'n voorbeeld van mense wat saam gedroom het om 'n verskil te kon maak aan die gemeenskap. En as almal saam staan, kan 'n wonderwerk gebeur.